Goedemiddag. Ons gaan vandaag die derde toets doen. Die toets gaan oor breuke en exponente. Dit is dan ons eerste som. Okay, hier is maal en deel van breuke. So eerste ding wat ek kan doen, is ek kan die deelteken kan ek verander na maal toe. Onthou, hulle het die hele gedeelte daar in hakies gesit. So ek moet dit wat op hom volg, moet ek flip. So daar staan eintlik 2k minus 1, ag minus 3 op 1. So ek gaan die hele gedeelte flip, so dit word dan 2k kwadraat. Plus k minus 6 op 2k kwadraat minus 6 maal met k to die mag 4 minus 9 op k plus 2 maal met 1 op 2k minus 3. Wat ek volgende gaan doen, is moet ons hierdie gaan vat en factoriseer. Ek het terwijl ek bezig is om dit te doen, en voor ek dit wil doen, onthou, wanneer jy vasthaak en jy sien waar jy probleem is, pause maar daar so, en dan doe jy net verder, en wanneer ons die som neerskryf, pause dan, as ek klaar die som neergeskryf het, en dan gaan jy, en dan skryf jy dit eers neer, oefen dit eers, en dan merk jy daarna. Kom ons kyk, factorisering, daar is die kwadraatse 3 term, 2k, en k, ek daar soek ek die faktore van die, dit lyk my gaan 2 wees, en 3 wees, want ons moet van mekaar aftrek, ek gaan een plus sê hier so, met plus 4k, minus 3k is plus k, en daar geef my minus 6, daar uit die aard van die saak geef my 2k kwadraat. Ek gedeel dier, hier so haal ek 2 as gemeenskapelike factor uit, k kwadraat minus 3, ek kan niks verder doen met die nie, so dit plan my bykie, maar kyk toe na wat het ons hier so, die verskil tussen 2 vierkante, 2 stelle haakies, 1 met een plus, 1 met een minus, vierkantswortel van die is k kwadraat, en die vierkantswortel van die is 3 en 3. Ok, nou maak het my sin. Hierdie ene, gaan ek net in haakjes plaas, asof ek een 1 uitgehaald is gemeenskapelike factor, so dat ek dit een 1 uitmaak, want ek mag nie breke vereenvoudig, as dan nie net slechts 1 term in die teller en 1 term in die noemer is nie. Wanneer ons wel 1 term elke teller, elke noemer het, dan mag ek wel skuins oor of reg oor uitkansleer. Hier is niks wat reg oor kan uitkansleer nie, maar hierdie k min 3 kwadraat, kansleer uit, so die k kwadraat min 3, kansleer uit met daar die ene daar. Hierdie 2k min 1, ach min 3, kansleer uit met hierdie 2k min 3, hierdie k plus 2 met die k plus 2, so wat bly oor? K kwadraat plus 3 op 2. Laaste gedeelte by breke, maar beperkings neerskryf, as kyk daar so van ons slag gefaktoriseer het, k mag nie daar gelijk wees aan minus die vierkantswortel van 3 nie, want as ek vat minus vierkantswortel 3 in k se plek in sit, kry ek minus kwadraat se plus, vierkantswortel 3 kwadraat 3, 3 minus 3 is 0, dan mag k ook nie gelijk wees aan die positieve vierkantswortel van 3 nie, want dan gaan die 0 wees, en dan het ek ongedefinieerde antwoord, k mag ook nie gelijk wees aan, minus 2 nie, minus 2 plus 2 is 0, en dan hier so k mag ook nie gelijk wees aan 3 op 2. 3 op 2 nie. 3 op 2, 2 kan sê uit met 2, so 3 minus 3 is dan gelijk aan 0. Nou sê, so as eerste som, kom ons kyk gaan na punte toekenning. Eerste gedeelte, vir die flip en maal, factorisering van die teller, van die noemer, van die teller, dan waar ons uitgekanseleer het, en dan hier enekie tel, 5 punte. Ons kyk nog een breeksom. Die tweede breeksom. Die tweede breeksom, wat ek nou hier so veel geskryf het, is een saamgestelde breek. Dit is waar een breek op een breek is. Okay, wat ek gaan doen is, ek gaan eers hierdie breek vereenvoudig, sodat dit slechts een term is, saamgestelde breek, as ek so iets het, doen ek sommer gewoonlik daai, as een kartellyntjie, sodat ek mooi kan onderskeid tref, tussen wat sy gedeelte is bo, wat sy gedeelte is onder, want ek het nou te veel lyne. Daai gaan ek saamvoeg, en dan by saamtel van breke, wat maak ons? Vir die teller kry ek een KGV, sy KGV is X, en dan gaan ek hierdie ene maal met dit wat kort om die KGV te kry, want ek wil een x onder die lijn hee, maar ek kan nie maal met een 1 op x nie, want dan verander ek die som, so ek maal met een x op x. So dan gee dit vir my, 2x plus 1 op x.
Nou kan ek daai teller nie verder vereenvoudig nie. Nou gaan ek dit skryf as 2x plus 1 op x gedeel deur 1 op x kwadraat. Nou kan ons flip en maal. Kry ons 2x plus 1 op x maal met x kwadraat op 1. Nou het ons maaltekens en ons mag oorkruis vir maalteken uitkanselleer. So daar is 2 x'e wat ek met mekaar maal. So een van hulle kanselleer een van hom uit. En dan kry ons die antwoord, daar bly 'n x oor en 'n 2x plus 1. Daar is my antwoord. Weereens my beperkings, x mag nie gelyk wees aan. Kom ons kyk gou hierse, waaraan mag x nie gelyk wees aan nie? X mag nie gelyk wees aan 'n 0 nie. Want dan kry ek 'n 0 in die noemer van die breek. Gaan nie oor die teller nie. Kom ons kyk gou 'n bietjie. Wat is dit doen vir die saamtel van daai breek? 1 punt. Vir die flip en maal 1 punt en dan vir ons antwoord 1 punt so hierdie ene. So omtrent 3 punte. Die derde som wat ek met jou gaan doen. Kom ons doen nog 'n saamgestelde breek. So ek kry hierso 3 minus x min 9 op x gedeel deur en dan kry ons hierso x min 3. So daai is 'n saamgestelde breekgedeelte. Wat ek dan gedoen is, ek gaan sê 3 min, ek gaan daai weer saamtel, so met hierdie ene moet ek nou weer maal met 'n x op 'n x. So dan kry ek bo die lyn kry ek x maal x is x kwadraat min 9 op x gedeel deur x min 3. Nou gaan ek en ek sê 3 min, daai gaan ek vat en gaan dit faktoriseer, x min 3 x plus 3 op x gedeel deur hakkie x min 3. Nou gaan ek flip en maal. So ek kry 3 min x min 3 x plus 3 op x maal met 1 op x min 3. En nou kan ons kyk soortgelyke faktore wat oor die kruisteken of oor die maalteken kan uitkanselleer. So ons kan sê x min 3 kanselleer uit met die x min 3. So nou kry ek slegs 3 minus x plus 3 op x. Hierdie kan ek nou verder vat. Ek kan dit saamvoeg. So KGV is x. So hierso moet ek weer maal met 'n x op 'n x. Kry ons 3x minus maal met x is minus x minus maal met 3 gee vir ons minus 3. En dan het ons ons antwoord. Ons antwoord is gelyk aan 3x minus x is 2x minus 3, alles op x. Beperkings kyk ek daar waar ek my breek het, so x mag nie gelyk wees aan 0 nie en x mag nie gelyk wees aan 3 nie. Ons kyk na ons punte toekenning, saamvoeging van daai breek of die optel van daai breek. Dan gaan ons sien die faktorisering daarso, die flip en maal, dan die uitkanselering van hierdie, dan die saamvoeg van daardie. En ons antwoord, 1, 2, 3, 4, 5, 6 punte. Dan sê, as ek nou weer terugkom, dan gaan ons gaan gaan kyk na nog 1 of 2 optel aftrek van breke, voor ons dan een paar eksperimente doen. Ek gaan gaan pause en dan skryf ek vir die volgende som neer. Die volgende sommetjie is weer die optel en aftrek van breke. So die eerste stap vir optel van aftrek van breke is om te faktoriseer. So elke teller, elke nummer apart. Ek doen maar die teller ook, want partykeer gebeur het wel, dat die teller dalk met sy eie noemer kan uitkanselleer en maak het die som makliker. Ek het noemer haal ek x uit as gemeenskaplike faktor, x min 2 minus x. Nou wat ek nou klaar gesien het, dat die eerste ene toe ek om gefaktoriseer het, kry ek x min 2. Die tweede noemer was 2 min x, so eerstens wil ek hierdie omruil, so ek wil dit ook hê, x min 2. So ek sou eintlik mos 'n minus uitgehaal het en dan daai teken 'n plus gemaak het. Maar omdat daar 2 van hulle is,
kan ek net dit 'n kwadraat skryf, so beteken ek al 2 minusse uit, dan los ek my teken net soos hy is. Ok, plus, dan hierso, x plus 2 op x min 2. Wanneer ek dit klaar gedoen het, ek gaan dit sommer met 'n rooi pen doen, dat dit bietjie uitstaan, gaan ek my KGV vaststel. KGV, wat is die KGV? Ek gaan kyk eens na die getalle, 'n 1 en 'n 1 en 'n 1. So die getalle is 1, as daar byvoorbeeld 'n 2 en 'n 3 was, sou dit 6 gewees het. Ok, dan gaan kyk ek na die onbekendes, ek sien die hakies nie as onbekendes op hierdie stadium nie. Ek sien net 'n x, daar is niks nie. Ok, so dit beteken daar is 'n x. Ok, en dan kyk ons na die hakies as op hulle eie, so kry x min 2. So daai ene is daar en daai ene is daar. Is daai ene daar? Ja, daar, maar daar is net 1, daar moet 2 van hulle wees, so ek moet daar. Nou is al 2 van hulle daar. Is daai ene daar? Ja, is daar. Wat ek volgende gaan doen, nou wil ek alles oor die KGV kry. So hier kry ek x plus 4 oor x hakkie x min 2. Wat kort hierso om die KGV te kry? Ja, daar korte x min 2. So beteken ek moet maal hierso met x min 2 en dan gaan ek die KGV, so, maar ek kan nie net ondermaal nie, ek moet bo en ondermaal, anders verander ek my som, so indirek maal ek eintlik maar met 1. Minus x op x min 2 kwadraat, wat kort hierso om die KGV te kry, hoe ek moet maal met 'n x op 'n x. Okay, en dan hierso plus x plus 2, hierso staan 'n x min 2 daar, so hom moet ek maal met 'n x en 'n x min 2, dan sal ons die KGV x hakkie x min 2. Wat ons dit dan doen, nou kan ons alles oor die oor een breek gaan skryf. So ek gaan 'n lang streep trek. Al die noemers is mos dieselfde soos soveel kwarte en soveel kwarte en soveel kwarte, dan kan ons mos maar saamtel. So wat is my noemer? My noemer in hierdie geval is x hakkie x min 2 kwadraat. Nou gaan ek sê, al my tellers x plus 4 maal met x min 2, daar gaan ek 'n min x maal x hê plus, skryf maar die tekens lekker groot, x plus 2 maal met die x, daai x wat ek net voor sit, hakkie x plus 2 x min 2. Nou maal ons x maal x is x kwadraat plus 4x min 2x is plus 2x min 8 min x maal x is x kwadraat plus, hier sit ek x, daai is ek met mekaar maal, kry ek x kwadraat plus 2x min 2x kanselleer uit min 4. Dit alles vat ek en ek deel dit met x hakkie x min 2 kwadraat. Nou gaan ek en ek kyk daai uitmaal, so kry x kwadraat min x kwadraat, kanselleer mekaar uit, so kry 2x min 8 plus x tot die mag 3 min 4x. Dit alles gedeel deur x hakkie x min 2 kwadraat. So ek dit, nou gaan kyk ek weer verder vereenvoudig, x tot die mag 3 min 2x min 8. Alles gedeel deur x hakkie x min 2 kwadraat. Nou hierdie is 'n derde mag, 'n lineêre term en 'n konstante term. Nou daar's nie iets wat ek kan doen daarmee nie, so hy bly dan nou net so. En dan sê ons x mag nie gelyk wees aan 0 nie, onthou daar waar ons gefaktoriseer het. So by die KGV kan ons eintlik kyk en x mag nie gelyk wees aan 2 nie. Kom ons kyk gou die punte toekenning. 'N bietjie afskuif. Eerste plek was vir die faktorisering daarso, 1 punt. Toe vir die faktorisering daar, basis om daar om te ruil. Toe vir die vaststel van die KGV. Ok, daarna alles wat ons gemaal het om die KGV te kry in die teller. Die vereenvoudiging van die teller. Ja, maar kom ons kyk, hierso sal 'n vereenvoudiging wees daar. Hierso sal 'n vereenvoudiging wees daar. Dan gesamentlik alles weer saamtel.
daar sal 'n punt wees en daar kry ons 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punte vir so breek soos ons hierdie. Maar sê, kom ons kyk dan. Ons ek pos gegaan so tussenin. Wat jy kan doen is, jy kan nou merk naast ons doen, ek gaan pos tussenin, gaan die volgende som skryf, dan is ons nou weer terug. Oké, okay, volgende som, aftrek van breke. Die eerste ding wat ons wil doen is wil ontbintum faktore, so of faktoriseer. So skryf x plus 2, ons kyk gaan onder. So skryf 4x kwadraat, so is hy 1 en 4 of 2 en 2. En ons moet saamtel en ons het 1 en 1. So daar is nie manier dat dit by min 2 gaan uitkom nie. So die gedeelte, die kwadraatse 3 term daaronder, gaan nie kan faktoriseer nie. Maar ek, as ek dit aan die achtergekom het, wanneer ek aan hierdie kant kom van my som, dan sal jy sien, hierdie kan die faktoriseer nie, so gee my 8x plus 1. In die noemer, wat kry ek? Daai is 'n kubiek. Daai is 'n kubiek, 'n derde mag, 'n derde mag. So hoe faktoriseer is weer 'n derde mag? Hierdie is die som tussen twee derde magte. So ek kry ons 'n klein hakkie vir 'n binoom en ek kry 'n groot hakkie vir 'n trinoom. Daai ene is 'n derde mag wortel, 2 maal 2 maal 2 is mos 8, x maal x maal x is x tot die mag 3. Die teken bly mos 'n plus, daai 1 maal 1 maal 1 is 1. Nou gebruik ek die binoom hakkie om my te help om die hierdie ene te kry, ek vat hom en ek kwadreer hom, dit geef my 4x kwadraat. Daai ene maal met daai ene maal met minus 1, so geef my 1 maal met 2x is 2x, maal met minus 1 is minus 2x. Ok, en daai kwadraat so oor geef my daai laaste term, plus 1. Kyk gou hierso, so as jy dit nou nie opgetel het, toe jy hierdie kant gekom het, om die som tussen 2 derde magte te faktoriseer, toe kry ons al die lang haakie, is daai, en onthou, die lang haakie van 'n som of verskil tussen 2 derde magte, sal nooit verder kan faktoriseer nie, so hy bly dan net so. So nou kan ek my KGV gaan vaststel. Nou kan sien dat die KGV hierso is x, 2x plus 1 en daai, so wat ek gaan doen is, hierdie kant moet kort ek net iets, so met wat gaan ek hierdie kant maal, ek is maar met die rooi pen aandui, hierso moet ek maal met 'n 2x plus 1 op 2x plus 1, dan het ons die KGV. So, en as ek dit dan het, kan ek ons alles oor die KGV skryf. So die KGV is dan 2x plus 1, 4x kwadraat minus 2x plus 1. Hierse kry ek dan daai maal daai, geef vir my, kom ons skryf het maar net eers neer, x plus 2 hakkie hakkie 2x plus 1 min 8x plus 1 in hakkies. Dit is belangrik dat die hakkies daar so het. Dan sê ons daai maal daai geef vir ons 2x kwadraat plus 4x plus 1x is plus 5x plus 2 min 8x min 1. Dit alles deel ons deur 2x plus 1 op 4x kwadraat minus 2x. Onthou, ons moet aanhou probeer om nou die teller ook weer net een term te kry. Kom ons vereenvoudig verder en dan kyk ons of jy kan faktoriseer. So kry 2x kwadraat min 3x plus 1. Ok, en dit gaan ons vat en ons gaan dit deel deur. 2x plus 1, 4x kwadraat min 2x plus 1. Faktoriseer ons die teller, te kyk of daar nie faktore is wat kan uitkanseer, dalk met die noemer nie. So ek gaan definitief vir 2x sê, ek gaan definitief vir x sê, ek gaan beslis net 1 en 1 wees, en het moet altyd die soortgelyke tekens wees, kom ons toets net. Min x, min nog 2x is min 3x, plus 1, 2x kwadraat. Dit alles wat ons, en ons deel het met, 2x plus 1, 4x kwadraat, minus 2x, plus 1. Ok, en daar is nou niks wat ek nou uitkansleer nie, so hierdie bly dan my antwoord. Ok, dan kan ek sê, en is een onnodige stap gedoen, maar wat as daai bijvoorbeeld 2x plus 1 was, dan kon hy uitgekanseleer met daai, en as ek dit nie gefaktoriseer het, die sal ek dit nie opgetel het nie. Jy kry wel somme,
waar die kwadraatse 3 term glad nie verder kan faktoriseer nie, en dan, ja, dan sou ons hom so gelos het. Maar in ieder geval, faktoriseer maar, ken, hang maar seker van die examinator af, of hy punt gaan gee daarvoor, want hy wat het nie kon uitkanselleer nie, ek sou spesifieke punt gee daarvoor, want het wys dat jy hom gevat het, so ver as wat jy kan. As kyk weer eens na die KGV, so kom ons sê, X mag nie gelyk wees aan, ach, die, ja, die KGV, wanneer hy 0 wees, so X mag nie gelyk wees aan, 0.5 nie. Kom ons kyk, wanneer die hele gedeelte, 4x kwadraat minus 2x, daar hele gedeelte gaan gelyk wees aan, minus 1, en dan gaan daar ook een 0 wees, maar ons gaan sukkel om dit uit te werk, ja, want ons het nou nie, nog nie die vergelykings opgelos nie, ons sal nog op die vergelykings kom, op hierdie stadium, gee ons dit maar net eers, laat ons dit maar eers los, so kom ons kyk, gaan hier so verder, waarvoor gaan ons punte kry? Punte vir die faktorisering. 1, 2 punte hier so, dit is glad 10 werk vir die eerste haakie, vir die tweede haakie. Dan, vir waar ons dit alles saam getel het, okay, so vir wat jy dan normaal, en dan vir die uitmaal van die, en dan vir jou antwoord, en vir die faktorisering. 1, 2, 3, 4, 5, 6 punte vir hierdie som. Okay, dit is dan nummer 5. Dan, die volgende som, sê ook vereenvoudig, kyk ons kan dadelijk sien, hierdie is ons exponente. Nou by vereenvoudiging, kyk ons ons altyd eerst, ons moet die haakies wegvat, so ons kyk eerst binnen die haakies, kan ons dit verder vereenvoudig nie, kan ons dit verder vereenvoudig nie, kan ons dit verder vereenvoudig nie. Ons kan hier die haakies met mekaar maal nie, want daar is nog een exponent buiten die haakie, anders as 1. So dan moet ons eerst die exponente wegvat. Omdat daar slechts 1 term binnen die haakie is, is dit ons exponent, maxverheffingswet. So ons sê die, maal met die. So ons kry x tot die mag. Ok, nou gaan net hier langs die kant doen, dat jy kan sien hoe kom ek daar buit. So ons moet 3 op 1, maal met minus 1 op 9. En as ons moet maal, dan mag ons oorkruis. 3 gaan self 1 keer, 3 gaan daar in 3 keer. So is x tot die mag, minus 1 op 3. Daar kry ek 1 op 3, maal met 2 op 1. Ok, as kan nie uitkansleer nie, dan maal ons ons die teller met die teller en die noemer met die noemer. So ons kry x tot die mag, 2 op 3. Die laaste ene is 1 op 6, maal met 2 op 1. Ons mag ons oorkruis uitkansleer, 2 gaan self 1 keer, 2 gaan 6 en 3 keer. So dan kry ons dit alles gedeel deur. Ja, maar nou vir daai. X tot die mag 1, derde. So as dit klaar gedoen het, nou gaan ons grondtalle by die selfde exponente het saamgooi. So daar is x, x tot die mag minus 1 derde. Daar is nog een x, so dan tel ons ons by, 2 op 3. Daar is nog een x, trek ons om af, minus 1 derde. So minus 1 derde is minus 2 derde, plus 2 derde is 0. Enig iets tot die mag 0 is 1. En dat is my antwoord. Kom ons kyk gauw na die punte toekenning. Eerstens vir die verwydering van die hakies, dis die selfde reël wat ons toepas. Dan vir die toepassing van wet 1 en wet 2, vir die vereenvoudiging daarvan 0, en dan vir die definitie, enig iets tot die mag 0 is 1. Dit is nog een punt. Dit gee dan vir my totaal van 4 punte. So, dis dan som nummer 6. Okay. So, verder gaan vereenvoudig, dan kry ons 3 tot die mag 1. Plus 4n is 5n, plus 3n is 8n, minus 8n is 0. Plus 4, minus 4, of so minus 4, plus 4 is 0. Dit geef my plus 2, so is my minus 1. Mag die negatieve exponent laat nie, so skryf hom net in die antwoord, met die positieve exponent. Dat is hy. Okay, dit is dan ons 7 en die ene. Kom ons kyk gauw na die punte toekenning dan hiervan. So die punte toekenning gaan wees vir die flip en maal, so waar jy daar onder die lijn ingeskyf het. Ok, dan waar jy priemfaktore ontpunt het, vir die maxverheffingswet wat jy toepas, vir die saamvoeg van die exponente vir jou antwoord, en dan vir die negatieve exponente wat jy as positief inskryf het. So 2, 4, 6 punte.
Okay, dit was dan som nummer 7. Som nummer 8. Som nummer 8 het ons iets gekry soos dit. Dit is alles in 'n vraag wat uit 'n ekstra klas het gekom het, wat ek nou met julle hanteer. 3 plus 4 minus 6 maal 3 trimag x plus 1. Alles op 3 trimag x plus 3 plus 2 maal met 9 trimag 1/2 x plus 1. Ok, so wat ons nou gaan doen is, ons sê daar, ons doen dit. Eerstens, dit is een type 2. By type 2 hoef ons nie al die getalle te gaan ontbind in priemfaktore nie, maar daar die grondtalle wat onbekende exponente het, wil ons seker maak, ons kry hulle dieselfde. So daar ene kan ek verander na 3 trimag 2. So dit word man 3 trimag x plus 4 minus 6 maal met 3 trimag x plus 1 op 3 trimag x plus 3 plus 2 maal 3 trimag 2 trimag 1/2 x plus 1. Ek het nou half is nou bykie probleem as ek nou die lijn trek op asop, het ek om nou nie dood trek nie. Dan gaan ek die haakie verwyder, so ek kry hier so 3 trimag x plus 4 minus 6 maal met 3 trimag x plus 1 op 3 trimag x plus 3 plus 2 maal met 3 trimag 1/2 maal 2 is 1, so dit geef my 1x, 2 maal 1 is plus 2. Ok, as ek dit daar gedoen het, by een type 2 wil ons elke term in die exponent met sy eie grondtal skryf. So dit word dan 3 trimag x maal 3 trimag 4 minus 6 maal 3 trimag x maal 3 trimag 1 gedeeld deur 3 trimag x maal 3 trimag 3 plus 2 maal 3 trimag x maal 3 trimag 2. Nou kan ek faktoriseer. Ek sien my spasie dalk bietjie min, so al wat ek gaan doen, ek gaan dit net hier langs aan doen. So ek is gelyk aan, en dan gaan ek 3 trimag x uit as gemeenskaplike faktor. Wat bly oor? 3 trimag 4 minus 6 maal 3 trimag 1 gedeeld deur 3 trimag x maal 3 trimag 3 plus 2 maal 3 trimag 2. Nou het ek 1 term in die teller en 1 term in die nummer. Daai en daai kanselleer uit. Nou kan ek dit verder vereenvoudig. 3 trimag 4 is 81 minus 6 maal 8, 6 maal 3 is 18. 81 minus 18 is 63. Daai 27 plus 9 maal 2 is 18. Dit gee vir my so 27 plus 18 is 45. 9 gaan 63 in 7 keer. 9 gaan nou 45 in 5 keer. Ok, en dan is dit 7 op 5. So ek jy nou saakrekenaar vat en dan kan jy antwoord toets. Net met hierdie gedeelte met die breek, net die vereenvoudiging reg kry. Ok, en dit geef jou 1 en 2 vijftes. Jy kan maar los as 'n onegte breek, of jy kan dit gaan skryf as 'n gemengde getal. Ek kan net laastens gegaan die punte toekenning doen. Ok, vir die ontbinding in priemfaktore, vir die verwydering van die hakkies, vir die split, vir die faktorisering en faktorisering, en dan vir die antwoord. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 punte, 6 punte vir hierdie vraag. Ok, dit is dan ons 8ste vraag, en so oomblikje dan is ons nou weer terug. Ok, vraag 9. Met vraag 9 kan ons nou sien, hierdie is definitief een type 2. So ons wil kyk het ons die grondtalle wat onbekende exponente het, dat ons hulle self saam kry. So daarin gaan ek eerst opvat, en dan gaan ons bind in priemfaktore, nou kan dit maar in hakies doen. 3 trimag x minus 2 trimag x plus 2 plus 3. Dan vat ons dit en ons deel het met 2 trimag x minus 1. Nou gaan ons die zaakjes verwyder, 2 trimag 2x, en met die type 2 wil ons nie sulke terme hê nie, so ons word minus 2 trimag x maal 2 trimag 2 plus 3 gedeel deur 2 trimag x minus 1.
So hier geef my 2 to the macht 2x minus 4 maal 2 to the macht x. So dat is 4 2 to the macht x. So ek het bijvoorbeeld 2 to the macht 2 maal 2 to the macht x plus 2 maal 2 of minus minus 2 maal 2 to the macht x minus nog 2 maal 2 to the macht x is minus 4 maal 2 to the macht x. Wat ek bijvoorbeeld daar gehad het. Dan krijg je dat 2 to the macht x minus 1. Nou gaan ons sê, wat is dat? Daai is een kwadratische term van 2 to the macht x maal 2 to the macht x is 2 to the macht x plus x, en dat is 2 to the macht 2x. En dit is een lineaire term, so hier is een kwadratische 3 term. Wat ons dan kan factoriseer, twee sterre hakies, daai is een plus, wat altijd met minus wees, minus en een minus, so jy kan definitief net 3 en 1 wees, en daai is 2 to the macht x en 2 to the macht x. Daar skryf ek nou daai net so op ongeluk bietjie verkeerd, dit alles gedeeld hier, 2 to the macht x minus 1, dit ook gefactoriseer, nou kan daai hakie mekaar uitkanselleer, ook kom ons toets het, 2 to the macht x maal 2 to the macht x is 2 to the macht x plus x, 2 to the macht 2x, minus 1 to the macht maal 2 to the macht x, minus nog 3 maal 2 to the macht x is minus 4 maal 2 to the macht x plus 3, so wat bly oor hier so, 2 to the macht x minus 3, en daar is my antwoord. Ons kyk gou puntetoekenning. Puntetoekenning, priemfaktore. Kyk in die split en die faktorisering en dan antwoord. So hier is so 4, miskien vir die faktorisering beide hakies, so so 5 punte. Dan gaan ons net die laaste sommetjie doen. Ek wil hom so onder doen, 10de sommetjie. Ook maar so tipe. Okay, en dan het ons hier so dit was nou unieke som, 36 to the macht x minus 6 to the macht x gedeeld deur 6 to the macht x minus 1. Nou, dit was net bietjie uniek, so kan ek om nou met jou doen het. Onthou hierso, kan ek, onthou ek kan ook iets kry soos die verskil tussen twee vierkante, maar wat ek wil wys hierso eintlik, is dat hierso is 36 to the macht x minus 6 to the macht x. So ek kan nou priemfaktore, dit is wel een type 2, maar dit gaan baie makkeliker wees om hierdie net te gaan skryf as 6 kwadraat to the macht x, so dit gee my 6 to the macht 2x, minus 6 to the macht x op 6 to the macht x, minus 1.